Goeiedag, liewe luisteraars, dit is weer ek, Adrian, met my tydgleef, wandel saam met Jesus. Ek groet u weer eens in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Genade vir julle en vrede van God, onze Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Wat 'n voorreg is dit nie, om weer 'n geleentheid te kry om saam met u te verkeer, rondom die woord van God nie. Ek hoop en vertrou dat het met u goed gaan. Aan die van u wat ook deur 'n tyd van uitdagings en beproewinge of siekte gaan, wil ek bemoedig vanmôre. Moenie moed verloor nie. Hou vas aan die Here. Hy is getrou, liefdevol, barmhartig en genadig, elke dag tot in ewigheid. Ek draai elkeen op in gebed tot ons Vader in die hemele. By hom is geen ding onmoontlik nie. Prys sy heilige naam. Ja, liewe luisteraars, die tema vir vandag se woord is die juk van Jesus. En ons skriflesing kom uit Matteus 11, verse 28 tot 30. En vir die doeleindes van die woord gebruik ek die Afrikaans 53 vertaling van die Bybel. En vir die wat dan graag wil saamlees ook, maak die Bybels maar oop daar by Matteus 11, soos ek sê verse 28 tot 30 en is welkom om saam te lees. Nou laat ons oorgaan na die skriflesing. Die skriflesing is nie lang vandag nie, dit is 3 kort, maar kragtige verse vanuit die skrif. En ek gaan dan dit nou lees. Right, vers 28. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my. Want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Want my juk is sag, en my las is lig. Tot sover. Geseënd is die wat die woord van die Here ontvang en in hulle harte bewaar. Amen. Geliefde broeders en susters in ons Here Jesus Christus, met hierdie boodskap van vandag, wil ek u elkeen eerstens die vraag kom vra. Waar vind u elkeen u rus en vrede vir u siele vandaan? Ja, waar vind u elkeen u rus en vrede vir u siele vandaan? Vind u dit iewers deur u eie krag, of vind u dit by God? Sien, ons leef in 'n siek, in 'n rowwe en ongenaakbare wêreld waar daar min of geen genade vir ons is nie. Die wêreld is die speelveld van die Satan, en dit is op hierdie speelveld waar hy ons rus en vrede kom opponeer as kinders van die Here. Hy mislei ons daagliks deur sy leuns, hy versoek ons daagliks met allerlei situasies en uitdagings om ons lewe omver te kom werp. Die versoeker kom daagliks om te slag, te steel en te verwoes. En hierdie duiwel is uitgeslape, hy kom soos 'n brullende leeu wanneer u en ek dit nie verwag nie. Hy weet wat 'n knoppies om te druk, om ons swakheid as mens uit te byt. Hy verlei beide die sondaar mens en die gelowige. Hy ontsien niemand nie, beide die sondaar mens en die gelowige. Hy laat die gras groener lyk aan die ander kant. Hy laat ons deur sy leuns glo, dat ons as mens in eie krag en met hoogmoed en trots tot ons probleme en uitdagings self kan dra, en dit op ons eie krag. Dit kan uitsorteer sonder om op God alleen te vertrou, om die oorlog vir ons te baklei. Hy laat elke mens swaar dra aan sy sondelas, aan sy hopelose en hulpelose toestand waarin hy hom mag bevind. Ja, sy depressie, sy seer, sy verwerping, sy bitterheid, die siekte, selfverwyte, en so kan ek dit opnoem. Tog is trots en hoogmoed van die dinge wat vir God 'n gruwel is, en so gaan ons as mens, maar aan op eie krag en eie geloof, dag na dag, besig om ons sware las te dra. Jy sien, ons as mens raak moeg en vermoeid met hierdie sware las wat ons moet dra. Ons soek na rus, ons soek na vrede, en daar kom 'n dag en 'n tyd wat ons die handdoek ingooi. Ons dra swaar in ons sondes, ons uitdagings, ons situasie waarvoor dit nou blyk geen oplossing te vinde is nie.
Ons bevind onsself geestelik in 'n dorre stuk woestyn. Dit is net sand en hitte daar buite. Daar is geen rusplek of oase nie. En dit is hier, liewe luisteraar, waar ons val en bly lê. Jy sien, dan kom die duiwel en hy klap hande. Hy lag vir ons. Dit is wat hy wou gehad het. En hy het geslaag in sy doel. En dit is nie wat God vir ons beplan het nie. Dit is nie deel van sy plan vir die mens nie. Sien in Jeremia 29:11 sê die Here vir ons, ek weet wat ek vir julle beplan het. Ek beplan voorspoed vir julle, nie teenspoed nie. Ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. Pragtige woorde. Hy sê, ek weet wat ek vir julle beplan het. Ek beplan vir julle voorspoed, en nie teenspoed nie. En ek wil hê dat julle hoop vir die toekoms moet hê. So lief het God vir ons en die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun volgens Johannes 3 vers 16 vir ons gegee het, sodat u en ek wat glo in hom, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal beerwe. Dit is vir elke mens, die sondaar ingesluit. God het vir elkeen van ons 'n verlossingsplan, 'n saligheidsplan en 'n toekomsplan, halleluja. Deur sy geliefde seun Christus Jesus, die skepingsmiddelaar, was daar vir ons deur die kruis verlossing, redding en saligmaking gebring, sodat ons nie self hoef te baklei en te sukkel in hierdie lewe nie. Ja, die battle behoort nie aan ons nie. Jesus tree elke dag vir ons in, ook by die Vader. Hy wat Jesus is, baklei vir ons en dra die swaar kry van elke las vir ons. Dankie Jesus, dankie dat U ons laste van swaar kry vir ons dra. Dankie dat U vir ons elke dag vir ons kom intree by die Vader, dat U in ons plek kom staan. Ons prys U wonderlike naam. Hy sien die goeie hier, liewe luisteraar, is dat in hierdie teksvers kom Jesus met 'n uitnodiging vir elkeen van ons. En die uitnodiging is daar in vers 28, en ek lees vers 28 weer. Sy woorde is, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, en ek sal julle rus gee. Jy sien, nog nooit het enige mens hierdie woorde geuiter nie. Eintlik kan geen mens dit sê behalwe Jesus self nie. Jesus kom deur hierdie teksvers na ons toe met 'n oop uitnodiging. Hy nooi enige een uit. Enige een, die ongelowige, die sondaar, die gelowige, maak nie saak nie, elkeen. Hy sê, kom na my toe. Hierdie uitnodiging is geestelik van aard. Hierdie uitnodiging is nie na 'n plek, 'n leer, 'n godsdiens of ideologie nie. Nee, dit is 'n uitnodiging na 'n persoon. Die persoon binne die drie enige God, naamlik die persoon van Christus Jesus. Hierdie is een van die mooiste uitnodigings vir elkeen wat vermoeid en belas is, en wie reeds moedeloos en hulpeloos is vanweë die las wat hy of sy dra. En hierdie uitnodiging is soos 'n oop uitnodiging, wat uit en uit die moeite werd is. Hierdie uitnodiging is vir elke liewe mens reg oor die wêreld heen. Dit is soos 'n uitnodigingskaartjie wat jy ontvang. Jy hoef net jou naam neer te skryf op daardie kaartjie, en jy het toegang tot die uitnodiging. Jy het toegang tot die plek waartoe jy uitgenooi is. En die uitnodiging om na Jesus te gaan, is hier van toepassing. Ja, die uitnodiging om na Jesus toe te gaan, met al jou bagasie, met al jou sondelas, jou uitdagings en probleme. Want, liewe luisteraar, hy wat Jesus Christus is, wil vir u en vir my rus gee. Rus en vrede wat ons as mens net by hom alleen kan vind. Nêrens in hierdie wêreld waar ons woon, kan hierdie goddelike rus verkry word nie. Dit is slegs moontlik deur die geloof en in 'n ontmoeting met Christus Jesus deur ons verhouding met hom. Laat dit dan deurgaans tot ons deurdring, dat hierdie wonderlike en oop uitnodiging van Jesus vir ons blywend van aard is. Jy sien, Jesus wil hê dat ons van hom moet kom leer. Hy is sagmoedig en nederig van hart.
Ons kom nou by vers 29 van die teks en ek sal dit weer lees. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Nou hierdie vers praat van 'n juk. Nou mag jy dalk wonder wat presies is die juk waarna Matteus verwys hierso. Jy sien die symbool van die juk word meer as 50 keer in die Bybel gebruik. 'n Juk is iets wat op jou nek geplaas word, sodat jy 'n sekere taak kan verrig. Die symbool van die juk was gebruik om na iemand se lering te verwys. Byvoorbeeld Matteus 23 vers 4, waar die skrif vir ons sê, want hulle, dit is nou die fariseërs en die skrifgeleerdes, want hulle bind pakke saam, wat swaar en moeilik is om te dra, en sit dit op die skouers van die mense, maar self wil hulle dit nie met hulle vinger verroer nie. Ja, want hulle bind pakke saam, wat swaar en moeilik is om te dra, en sit dit op die skouers van die mense, maar self wil hulle dit nie met hulle vinger verroer nie. Met ander woorde, jou interpretasies oor God werk soos 'n juk. En wie sal beter weet van die juk af as Jesus self? Jesus self was 'n skrynwerker gewees. Hy het die ambag geleer by sy pa Josef. Nou daar is 'n legende dat Jesus self voor sy bediening en messiaanse roeping meubels, rame, kombuisgereedskap sowel as ploë en jukke vir die osse gemaak het. Daar was ook gerugte dat hy die beste jukke in Galilea kon maak. Nou toe Jesus in Matteus 11 vir sy volgelinge gesê het, neem my juk op julle en my juk is sag, kon hy dit uit eie ondervinding en met gesag sê. Wie sal nou beter geweet het as Jesus self? Hy het dit gemaak. Nou die Griekse woord vir sag of gemaklik is Christos. Ja, is die woordjie Christos, die Griekse woord Christos. En dit beteken om goed te pas. Wanneer ons uitgeput en oorlaai is, moet ons tot stilstand kom en Jesus se juk opneem. Hy sorg self dat die juk wat ons dra, goed pas en nie skaaf of skeef sit of te swaar is nie. Elkeen van ons se juk is pasklaar. Met ander woorde, ons sal nie bo ons kragte belas word nie. Jy sien, liewe luisteraar, in hierdie teks beloof Jesus 2 soorte rus aan ons. Die eerste soort rus kry ons verniet. Heeltemal verniet. Die tweede een kom met 'n voorwaarde. En dit vanweë ons sonde, ons weiering om te bekeer en ons ongehoorsaamheid. Nou ons lees in die evangelieboeke hoe die sondige mens Jesus tydens sy bediening hier op aarde vals beskuldig het, hoe hulle Jesus beledig het en selfs verwerp het. Ons kan maar net dink hier aan die fariseërs en die skrifgeleerdes, wat byna alles in hulle vermoë gedoen het om Jesus teen te gaan, in dit wat hy hulle geleer het, en ook al die wonderwerke wat hy gedoen het. Hy het dit in vele stede waar hy gekom het ervaar. Nou ons teksgedeelte word vooraf gegaan in Matteus 11, deur verse 20 tot 24, wat handel oor die 3 onboedvaardige stede, naamlik Chorazin, Bethsaida en Kapernaum. En Jesus spreek 'n oordeel oor hulle uit, wanneer hy in Matteus 11 vir die bewoners van daardie stede sê, in vers 24, maar ek sê vir julle, dat dit vir die land Sodom verdraagliker sal wees in die oordeelsdag as vir jou. Maar ek sê vir julle dat dit vir die land Sodom verdraagliker sal wees in die oordeelsdag as vir jou. En as ons teruggaan net gou na die Bybel hierso, by die 3 onboedvaardige stede, dan gaan ek vinnig lees hier van vers 20, waar hy dan weer eindig by vers 24, en die skrif lui as volg. Toe het hy die stede waarin die meeste van sy kragtige dade plaasgevind het, begin verwyd, omdat hulle hul nie bekeer het nie. Sien die bekering, hulle nie bekeer nie. Vers 21, wee jou Chorazin,
wee jou Betsaida, want as in Tyrus en Sidon die kragtige dade plaasgevind het, wat in julle plaasgevind het, sou hulle hul lankal in sak en as bekeer het. Maar ek sê vir julle, dit sal vir Tyrus en Sidon verdraagliker wees in die oordeelsdag as vir julle. En jy Kapernaum, wat tot die hemel toe verhoog is, jy sal tot die doderyk toe neergestoot word. Jy sal tot die doderyk toe neergestoot word, want as in Sodom die kragtige dade plaasgevind het, wat in jou plaasgevind het, sou hy bly staan het tot vandag toe. En dan weer vers 24, maar ek sê vir julle, dat het vir die land van Sodom verdraagliker sal wees in die oordeelsdag as vir jou. Groot woorde wat Jesus hierso spreek, van die oordeel. Jy sien, Jesus praat hierso van hulle wat hom verwerp het. Jesus verwys hier na die ongelowige en die sondaar wat nie bekeer en sy of haar sondes bely nie, en dus nie vergifnis sal ontvang nie. En die vers sê dit vir ons, die oordeelsdag sal dan veel groter wees as vir Sodom. So Jesus rig duidelike waarskuwing en 'n oordeel tot ons hierso, as ons nie gehoorsaam is nie, as ons nie bekeer nie, as ons nie bely nie. Maar tog te midde van al die verdrukking en die verwerping wat Jesus dan ook ervaar het, kom hy steeds met die uitnodiging en die belofte, dat hy vir ons rus sal gee, vir ons gemoed. En al wat Jesus van ons verlang is, dat ons as gehoorsame kinders in geloof na hom toe sal kom, net soos ons is, maak nie saak nie, met bagasie, vol laste, sodat hy vir ons rus en vrede kan gee. Jy sien, Jesus verwys in Matteus 10, vers 42 na ons as kleinkies of kindertjies. En hiermee bedoel hy ons is sy leerling disippels, wie hy met geopende arms uitnooi, om na hom te luister in gehoorsaamheid. Amen. Jesus sê vir ons in die skrif, dat hy sagmoedig en nederig van hart is. Nou, sagmoedigheid en nederigheid is synoniem met mekaar. En hierdie twee word dikwels saam gebruik. Dit beskryf die gesindheid van iemand wat nie maklik uitgetart word nie. En hier weet ons ook dat Jesus hom nie laat tart nie. Punt. Hy laat hom nie tart nie. Ook sal jy hom nie versoek nie. Jy sien, goddelike sagmoedigheid kan ons net by Jesus leer. Hy word sagmoedig in die Bybel genoem, en die volle betekenis van sagmoedigheid sien ons hier in ons teks, en ook in Matteus 21 vers 5, by Jesus se intog in Jerusalem. En daardie woord lui, sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, sagmoedig, en hy sit op 'n esel. Sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, sagmoedig, en hy sit op 'n esel. Sien, Jesus is nederig. Nou, nederigheid begin volgens die Bybel eerstens by 'n ware verstaan van wie God is. En om nederig te wees beteken dat 'n mens nie van jouself meer dink as wat jy behoort te nie. Nee, 'n mens moet eerder toelaat dat God jou denke volgens sy wil inrig, volgens Romeine 12 vers 2. Jy kan dit gaan lees daar. Nederigheid is volgens Paulus 'n vrug van God se gees, sy werking in u en in my lewe. En ons lees dit ook in Romeine 12 vers 16. Nou, Johannes die doper, wie Jesus gedoop het, is ook 'n voorbeeld van nederigheid. In Johannes 1 vers 27 sê hy, dit is hy, en hy verwys na Jesus hier, dit is hy wat na my kom, dit is hy wat na my kom, wat voor my geword het, wie se skoenriem ek nie waardig is om los te maak nie. Ja, dit is hy, Jesus, wat na my kom, en wat voor my geword het, wie se skoenriem ek nie waardig is om los te maak nie. Nederigheid kan ons eers verstaan wanneer ons weet wie God is, en dan sal ons verstaan wie ons is en wie ander is. Laat ons dan strewe daarna
om ook nederig en sagmoedig te wees, soos wat Jesus is. Soos wat hy ons leer in die Heilige Skrif. Dis net God se genade wat ons maak wat ons is, en genade vir 'n nederige hart kan net by Jesus ontvang word. Ja, genade vir 'n nederige hart beteken dat ek en u sal nederig wees. Daai genade kan ons net by Jesus ontvang. Sy genade alleen is vir ons genoeg. Jesus verseker ons in vers 30 van die teks, want my juk is sag en my las is lig. Jy sien, wanneer ons dus uitgeput en oorlaai is, moet ons tot stilstand kom en Jesus se juk opneem. Liewe luisteraar, Jesus se uitnodiging en belofte van rus en vrede staan soos 'n paal bo die water uit in hierdie skrif wat ons gelees het vandag. Al wat hy van ons vra, is dat ons hom gehoorsaam sal wees en onderdanig sal wees deur sy woord. Dat ons sal kom leer by hom, dat ons nederig van hart sal wees, want die een wat nederig staan, sal die wil van God doen en hom verheerlik daardeur. Jy sien, Jesus bewerk nederigheid in ons harte deur die Heilige Gees. Daarom kan ons met vrymoedigheid na hom gaan, met al ons laste, en sal hy ons rus en vrede gee. Jy sien, hierdie belofte sluit ook aan by die alombekende Psalm 23, verse 2 en 3, en ek haal aan. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Ja, hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Liewe luisteraar, as jy vandag jouself op 'n plek bevind waar jy moeg, vermoeid en belas is, jy moedeloos is en net die handdoek wil ingooi, dan wil ek jou bemoedig om Jesus se uitnodiging nou aan te neem. Hy roep jou, hy sê vir jou, kom na my toe. Jy hoef nie so swaar te dra in jou laste nie. Jou skouers is al krom en vorentoe getrek van die pakke wat op jou geplaas is. Kom sit by die voete van Jesus. Hy wag vir jou en is gereed om dit alles by jou te neem. Aan die kruis het hy reeds alles oorwin. Die 6de kruiswoord wat Jesus gespreek het aan die kruis is, dit is volbring. En daarom staan hy gereed om alles by jou te neem. Hy wil aan jou in hierdie dag rus gee. Hy wil jou vernuwe. Hy wil vir jou vrede gee, want sy juk is sag en sy las is lig. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige Heer en Hemelse Vader, ons kom in die naam van Jesus Christus na U toe. Ons kom raak stil voor U en ons besef net weer eens dat U die Here ons God is. Die God wat almagtig is, algenoegsaam en alomteenwoordig is, ons God wat hemel en aarde geskape het. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, die eerste en die laaste wat sal wees tot in alle ewigheid. Word dan nou ook verheerlik in hierdie dag, Here. Ek kom en ek dank U, Here, vir hierdie woord wat vandag kon uitgaan. U woord is waaragtig en getrou. Dit is gesaghebend en kanoniek, Here. Ons eer U daarvoor in die naam van Jesus. Dankie, Here, dat U 'n genadige, barmhartige en liefdevolle God is, wat hom ontferm oor sy kudde. Ons dank U, Here, vir elke belofte in die skrif, ook die uitnodiging in Matteus 11, waar U vir ons sê, kom na my toe. Die uitnodiging wat U tot ons rig, wanneer ons vermoeid en belas is. Dankie dat U ons pakkie neem, Here, en aan ons rus en vrede gee, soos geen ander dit vir ons kan gee nie. Dankie dat ons by U kan kom leer, U wat sagmoedig en nederig van hart is. Ek bid in hierdie dag vir elke luisteraar op hierdie platform, Here, wat moeg en belas is, dat hulle in gehoorsaamheid en die geloof in die goeie evangelie tot U sal kom, Here. Dat U hulle nou sal aanraak in die naam van Jesus en genesing en vrymaking sal gee aan hulle geestelike laste wat hulle aftakel. Vernuwe hulle met die krag, Here, en gee aan hulle rus en vrede asseblief. Ek kom en bind die werke van die vyand, sodat hy geen houvas op enige een sal hê, en dat geen wapen wat gesmee is teen enige een sal slaag in die naam van Jesus nie. Dankie, Here, vir genade onbeskryflik groot. Al die dank, die eer en die heerlikheid
kom U alleen toe. Ek bid dit in die naam van Christus Jesus, die naam bo alle name. Amen en amen. Liewe luisteraar, baie dankie weer eens vir nog 'n geleentheid om die woord aan U te kon bring. Ek groet U tot ons weer ontmoet. Mag U 'n baie geseënde week geniet en mag U oorvloedig toegegooi word van God se goedheid en guns. Ek gaan dan nou ook die seën uitspreek, liewe luisteraars, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees, sy met U almal. Amen.